Welkom graad 11 en 12 by Werkdaar aan Woensdae. Laasweek het ons nou in hierdie vraestelboek vir graad 11 gewerk tot by vraag 2.2. Ek gaan vandag net kyk na vraag 2.3 en 2.4. Nou vraag 2.3 sê gegee m is wortel van k minus 2 oor 2k. Dan sê hulle kies 'n heel getal waarde vir k. Heel getalle is mos nou daai outjies. 'n Heel getal waarde vir k en meld die ooreenstemmende waarde van m, so ek wil sommer m ook dan uitwerk vir daai waarde, sodat m, 2.3.1, sodat m nie reëel is nie. Reg? Nou nie reëel vir vierkantswortels, as ek met goed onder 'n vierkantswortel werk, dan as ek 'n negatief kry, dan is hierdie nie reëel nie. So om m nie reëel te maak nie, wil ek hê daai ding onder die vierkantswortel moet negatief wees, kleiner wees as 0. Reg. Net so as jy nou daaroor wonder, maar ek kan ook mos nou die onderkant van die breek 0 maak om hom nie reëel te maak nie. Dit is tegnies nie reëel nie, dis tegnies as ek gedeel deur 0 bestaan nie. Reg, so nie reëel, wil ek nou daai onder die vierkantswortel negatief maak. Reg, nou om dit te doen, jy kan nie met 2k maal nie, want dan val daai nou weg. As ek nou met 2k maal, dan val daai k weg, en dan 0 maal 2k is nog steeds 0, so ek kan nie dit gaan doen nie. Nou moet ek 'n ander manier kry om dit te doen. Nou hoe ek dit gaan doen, jy weet dalk mos nou, 'n plus maal 'n plus is 'n plus, plus minus is minus, minus plus is minus en minus minus is plus, reg, dit weet jy nou al, maar van julle weet dit nie, dit word nie altyd spesifiek so gesê dat hierdie werk verdeel ook nie, so as ek 'n plus gedeel deur 'n plus het, dan is dit nog steeds plus, ensovoorts, reg, so as ek nou 'n getal gedeel deur 'n ander getal het, en ek wil dit kleiner as 0 hê, dan wil ek mos nou 'n getal gedeel deur 'n ander getal negatief hê, kleiner as 0 is mos negatiewe getalle. So ek soek 'n ding wat gedeel deur mekaar vir my negatief gee, so ek soek een van die goedjies. Reg? Nou kan ek of die boonste enetjie positief hê en die onderste een negatief. Nou om die boonste een positief, kom ek kyk eers na daai eerste een. Om die boonste een positief te kry, moet k minus 2 positief wees, groter wees as 0, wat beteken k moet groter wees as 2. Nou as die boonste een positief is, waar k groter is as 2, moet die onderste een negatief wees. Maar enige waardes, ek het nou op die oomblik al k moet groter wees as 2 vir hierdie. Nou om daai negatief te kry, moet k kleiner wees as 0. Nou ek kan nie k kleiner as 0 en groter as 2 hê nie. So hierdie gaan nie werk nie. Ek gaan nie dit reg kry om daar en daar dieselfde ding in te stel, sodat daai negatief en daai positief en daai negatief is nie. Hulle is maar albei, as daai positief is, is albei van hulle positief. So hierdie gaan nie werk nie. Kom ons kyk gou-gou hierdie. Dan wil ek k minus 2 kleiner hê as 0. So ek wil nou k minus 2 negatief maak, dan moet my onderkant positief wees. Dit beteken k moet kleiner wees as 2. Nou vir kleiner as 2, is daai positief, solank daai k net ook nog groter is as 0. Daar is getalle kleiner as 2, wat hierdie positief is voor, maar dan moet k net ook nog positief bly. Goed, so ek het nou k moet tussen 0 en 2 lê vir m om nie reëel te wees. Maar k moet nou, hulle sê ek wil k spesifiek heelgetalle hê, die enigste heelgetal wat daar lê, is k is gelyk aan 1. En as ek nou m uitwerk vir dit, dan maak ek nou sommer net k1 daarso, so dan het ek 1 minus 2 oor 2k, 2 en k is 1. Reg, ek het nou net in daai vergelyking net k1 ingestel, dan kry ek minus 1 oor 2, of minus 'n half. Goed, en hierdie is dan nou inderdaad, as jy dit in jou sakrekenaar gaan indruk, gee dit vir jou 'n math error, want hierdie is nie reëel, dit is wat ek besig is om uit te werk. Reg, so as ek k1 maak, dan is m nie reëel nie. Goed, 2.3.2 sê, kies 'n heelgetal waarde vir k en meld die ooreenstemmende waarde van m, sodat m 'n nie 0 Rasionele getal is. Rasionale getal. Rasionale getal is. Ok, nou m is 0, waar daai boonste enetjie 0 is. As ek nou hier kyk na 'n getallelyn, ek het mos nou gesê in die vorige een, tussen 0 en 2 bestaan m nie. So daai is nou tipe vir my, om nou rasionaal is, mos nou reële getalle. So om nou, daai is nie reëel, so ek gaan nou nie daar kan kies nie. Reg, kom ons kyk net na hierdie eindpunte. As ek my k 0 maak daar, so dan het ek 0 minus 2, wat nou minus 2 is, oor 2 maal 0, maar daar het ek 'n probleem, want ek kan nie my onderkant van 'n breek 0 maak nie. So 0 is ook deel van my no-go zone nou vir 'n reële getal, wat nou rasionaal is. En 2, as ek 'n 2 maak, as dit 2 minus 2, dan is dit 0 op 4, wat 0 is, en vierkantswortel van 0 is nog steeds 0, en hulle sê ek moet nie 0 nie, so nie 0 nie. So daai hele ouetjie is nou vir my tipe van soos 'n no-go zone om 'n k te kry, wat m nie 0 rasionaal maak nie. Ok, goed, so nie 0 het ek nou klaar na gekyk, en ek mag nie iets daar kies nie. Goed, nou om met 'n rasionale getal te kry, wil ek my m-waarde moet 'n breek wees, maar omdat dit 'n vierkantswortel is, jy weet die vierkantswortel van nie vierkante, soos 1, 1, 4, 1 kwadraat, 2 kwadraat, 3 kwadraat, 1, 4, 9, 16, daai getalle se vierkantswortel is rasionaal, waar 2, 3, enigiets wat nou nie vierkante is nie, se vierkantswortels is irrasionale getalle. So ek soek nou spesifiek vir goed wat die vierkantswortel van uitwerk, maar ek gaan nou maar bietjie met soos probeer. Ek gaan nou maar 'n paar getalletjies probeer. So kom ons maak K3, dan kyk ons. Ek kan nou K3, 4, 5 of minus 1, ek kan nou daar getalle kies. As ek K3 maak, dan kry ek m is wortel van K3 minus 2 oor 2 maal K is 3. En dit gee vir my wortel van 1 op 6. Reg. Nou daai is nie 'n vierkant nie, so hierdie hele ouetjie werk nie lekker nie. Goed, kom ons maak K4. Dan kyk ons. Dan het ek 4 minus 2 oor 2 maal 4 en dit gee vir my 2 op 8, wortel van 2 op 8 of 2 op 8 is mos nou ook 1 op 4. Dit kan ek uitwerk. Wortel 1 is 1 en wortel 4 is 2. Reg, so daarso is enetjie wat werk. K is 4, dan is m 1/2. Daarso is een wat werk. Nou jy hoef nou nie spesifiek hierdie antwoord hier te hê nie. Hulle soek net 'n waarde van K, 'n heelgetalwaarde van K, sodat m 'n nie nul rasionale getal is. Nou hierdie is 'n waarde van K en m is 'n rasionale getal en hy is nie nul nie. Goed. Maar daar gaan nou natuurlik nog wees as jy aangaan 5, 6, 7 en jy sit minus 1, minus 2 en daai in, dan gaan jy nog kry. So as jy nou 'n ander antwoord hier het, is dit nou ook oukei. Reg, kom ons kyk gou-gou na 2.4. Hierdie is nogals 'n snaakse, abstrakterige tipe vraag, hierdie 2.3 wat ons nou net gedoen het. Maar dit is maar net tipe vraag wat mens maar net moet regtig kalm bly en maar net lekker logies dink en maar net probeer en dan kry mens 'n antwoord. Dit is maar snaakserige vrae, maar moet maar nie ontsteld raak oor snaakserige vrae nie. Bly maar net kalm en dink maar net logies, reg? Hulle sê by 2.4 beskou die vergelyking mx kwadraat minus 12x plus 9 is gelyk aan 0. Beskou hom. Kyk na hom. Het jy gekyk? OK, ek is bly. OK, dan sê hulle bepaal die waarde van m as die vergelyking gelyke wortels het. Reg, nou as julle nou al die in die skool gedoen het van delta, dan sal jy nou weet waarvan ek nou praat. As jy dit nou nog nie in die skool gedoen het nie, die graad 11s, moet nie worry nie, as jy sal dit nog doen. Reg, moet dan net nie daaroor worry nie, julle sal dit nog doen. As die graad 12s, jy moet weet, jy moet nou al weet hoe werk hierdie. As jy nie weet nie, daar is 'n video op my channel oor die delta Rasionale en irrasionale, dus dit word genoem die aard van die wortels, reg. Nou om my wortels gelyk te kry, gelyke wortels, wil ek delta 0 hê, reg. So dit is wat ek wil doen hier. So nou delta is mos nou b kwadraat minus 4ac. Ek gaan net eers delta uitwerk, want ek het hom nie. My b is minus 12 kwadraat minus 4a is m en c is 9. Reg, en dit is 144 minus 4 maal 9 is 36 m. Goed, so ek soek 144 minus 36 m gelyk aan 0. Dis delta, soek ek 0. Ok, nou ek gaan sommer daai 36 oorvat, want ek hou nie van die negatiewe 36 nie. Maar jy kan hom die kant hou en die 144 oorvat, dan het jy nou negatiewe aan al twee kante. En dan deel ek maar net deur 36 beide kante. Daai enetjie gaan ek sommer met my sakrekenaar uitwerk. Ek vermoed dis 4, maar kom ons maak maar net seker. Ag, nou minus ek gedeel deur 36, dis 4. Goed. So daai is 4 is gelyk aan m, of jy kan nou sê m is gelyk aan 4, is dalk net mooier. Ok, so m is 4, sodat daai vergelyking gelyke wortels het. Reg. Goed, dit is werk daaraan Woensdae vir vandag, en kyk asseblief vir my as jy in jou ekstra werkies, of selfs in die klas of so snaakse of moeilike vrae raakloop en jy wonder daaroor, of dis net regtig 'n interessante vraag, of dan laat weet jy sommer vir my in die comments, of laat weet vir my van die vraag, laat ek dit kry, dan kyk ek bietjie vir julle daarna. Ek hoop julle het 'n lekker week en geniet die middag.